San Bonani, goeiemôre. Ons tema lesing vanoggend is uit die boek van Gerigters, hoofstuk 16 van de versie 28 en 30. Ons tema waar ons op fokus vanoggend is 'n gewonde soldaat kan nog steeds oorwin. Kom ons lees saam. Toe roep Samson die Here aan en sê: "Here, Here, dink tog aan my en versterk my tog net hierdie keer, o God, dat ek my oor een van my twee oë op die Filistyne kan wreek." En Samson slaan sy arms om die twee middelste pilare wat die huis opgerus het, die een met sy regter en die ander met sy linkerhand, en leun teen hulle aan. Samson was swak, maar in sy swakheid, in sy omstandighede, in sy probleme, het hy die Here aangeroep. Dat is een ding wat ek geleer het. Wanneer een soldaat gewond is, het die oppositie die neiging altyd om hulle oë weg te neem van een gewonde soldaat. Maar een gewonde soldaat is eintlik meer gevaarliker as een soldaat wat staan. Dalk het die duivel u gewond, u finansies, by u werk, u verhouding, u omstandighede. Maar ek wil vanoggend u bemoedig, al is jy te neergedruk, jy is nog nie vernietig nie. Ja, dalk is jy verlee, maar ek kan vir u sê dat jy nie radeloos is nie. As God vir jou is, dan kan niemand teen jou wees nie. As God nie gesê het, dis oor nie, dan is dit nog nie oor nie. Mag God jou seën en wees 'n soldaat wat staan. God seën.